oudhede guru Joe Marie oor glas uit Venesië. Die term Merano-glas word dikwijls gebruik en vandag wil ek vir julle wys om dit uit te ken. Glas word al vir meer as 1000 jaar op Merano, 'n klein eilandjie naby Venesië, geblaas. Die proses behels dat silica oor geweldige hoë hittes verhit word tot vloeibaarheid en dan in interessante forme met behulp van 'n pyp geblaas word. As gevolg van hierdie spesifieke glasmaakproses is Merano-glas altyd sag, gerond, dikwijls vrygevorm en soms selfs asimmetries. Glasblasers het vinnig geleer om bekostigbare items vir die groot kommersiële mark te maak. Asbakke en visse is letterlik in hulle miljoene produseer. Maar dit is die skaars items wat gedurende die 1950s en 60s op die eiland geproduseer is wat vandag die versamelaars op hol het. Maar hoe weet 'n mens of dit iets blootgewoon of uiters besonders is? Hier's my eerste wenk. Hoe dunner die glas, hoe beter die meester. 'n Tweede ding om voor uit te kyk is 'n waarmerk. Soms is die naam op die glas ingeëts, maar meer dikwels was daar 'n papier etiket. Ongelukkig het dit dikwels met verloop van tyd afgeval en dis wanneer ons na tegniek moet kyk. Sekere meesters het sulke moeilike tegnieke gebruik dat die tegniek self 'n soort handtekening geword het. Soos hierdie vaas, sy naam is Marlette Conpois en net meneer Seguso kon hom regkry. Hier is 'n laaste wenk. Die glasmeesters was gek oor helder kleure. So kyk gerus rond. As dit dun is, vry van vorm is, bont en geitig is, is die kans goed dat dit Merano is. Lekker soek!